2, 1. Here we go! At Elsie Gariseb's story. Waar sal hierdie mense hoor? Asseblief, so wil ek net gehad het. Dat my OCD ander in maar praat. Lees so. Ek lees so. Alles wat. Daar is nie bed of wat nie. Dis net Ek lê op die ding. Is haar kamertjie hierso wat ons self gemaak het. 'n Vroumens, ons het self opgeslaan dat sy kan kaya gee. Ek lê met die twee kindertjies op hierdie Dan slaap sy met die kindertjies hier binnekant. Dan sê ek vir my ousie laat sy vir my van beide kant af. Beide kant af toe, maar ek maak al iets vir haar van beide kant af toe. Ek het dan maak ek. En kyk nou hoe lyk die deur is nog ook los. Ons moet ook hierdie goed regmaak, anders hierdie deur sal ook omval. Ek weet nie waar sal wat hoe sal ons begin nie. Ons het die sinke nie, ons het die ek het ook die berg. Kyk nou hoe lyk die laatjie so. Ek sê wat vir myself gemaak. Ek het hierdie goedjies opgesit laat sy nie nat reën nie, maar nou is die reën nie. Die reën nie baie nou nie, maar daar as dit baie reën dan kom die water. Daar kom van die grond af so. Daar kom hardloop die water onderin. Is die storie wat ons sê is wat ons vir die kanselaars en ook 'n handjie vra dat hulle vir ons kom kyk hoe lyk hierdie klein vrou se huis en vir ons kan help. En social workers en Wilson ons help, ons soek help. Ons soek reg help dat hulle agter ons tog asseblief kom kyk. Ons het hulle hoeka gesê die vroutjies die huis wat die vrou het is nie haar huis nie. Is 'n sy saak wat ons gemaak het. Ons het self gemaak, ons vroumense het self gemaak. Is ek en my seun se dogtertjie wat hierdie huis. Daai ene wat daar by die kant staan. Hierdie gemaak het dat die vroumense kan in 'n huisie slaap. Asseblief laat die mense vir ons help.